Alright, hier is die face-off disk wat ek van gepraat het. Dis 'n tipe plastiek ding met een of ander resin by. Want daar het ek hom nou nog nie begin skuur en so aan nie. Maar ek dink dis waar hy gebrand het of iets, hy gaan bly vasplak daar. En dan sien ek die deksel het ook so 'n bietjie roes op. Maar daar is maar net, dis oppervlakte roes, is daarom niks ernstig daai nie. Alright, daar is hy nou geskuur tot op die yster, is basies net glad gemaak. En die merke op die deksel ook. Okay, soos ek gesê het, gooi ek redelik die eerste deel om hom goed te koud. Dan sal ek nou net die meerderheid afveel, dat daar net 'n baie dun laagie is. Nou as hom klaar dik gesmeer het, dan vee hom net af met 'n skoon stuk, dat daar omtrent niks oorbly nie. Okay, daar is hy nou klaar. Hy was in die oond vir 'n uur teen 220 en ek het dit 2 keer gedoen. So hier is nou na die tweede keer, ek het daar die olie 'n bietjie dik aangesit. Dis hoekom hy lyk soos vlekkies wat hy gemaak het, maar hy het nie geloop nie, so hy het geset. Ja, die lig skyn nie, jy kan nou nie mooi sien hoe lyk dit nie. Maar dis basies, dis net 'n baie dun laag en hy sal donkerder raak soos jy hom gebruik. En daar is die deksel ook nou. Okay, so net om alles te recap. Jy skuur hom mooi glad, smeer hom dik olie, vee omtrent alles af met 'n stuk handdoekpapier, dan teen 220 in 'n oond wat klaar gepreheat is vir 'n uur lank. En jy kan dit so 2 keer doen, dan sal dit fyn wees. Ek hou die laag gewoonlik dun. So jy kan eintlik nog jy kan die yster deur dit nog sien. Omrede as daar ietsie gebeur, is dit nie weer so als 'n storie om als oor te doen nie. So ek hou my laag dun en hy werk 100%. So daai wat hy so swart is, gewoonlik iets so 6 of 7 laag. So in die oond, uit die oond, in die oond. En dis vir my maar 'n bietjie tyd en krag mors. En wat die olie aanbetref wat ek gebruik is enige saadolie, sonneblom, canola, sojaboon, enige kookolie werk 100%.